Het dit al met jou gebeur dat jy oorweldig voel? Oorweldig deur al die sogenaamde eindtydkenners, profete wat allerlei bangmaak stories vir jou vertel. Hoe maak 'n mens verantwoordelik sin van die einde? Jesus se wederkoms, die opstanding uit die dood en die ewige lewe. Ek wil jou nooi om saam met ons te reis die volgende 5 weke, waarin ons saam met mekaar gaan kyk, wat beteken dit om die Bybel verantwoordelik uit te lê, eerder as om ons eie betekenis in die Bybel op grond van hedendaagse gebeure in te lees en dan verward gelaat te word. Kom ons leer saam met mekaar, wat beteken dit om die Bybel verantwoordelik te lees, uit te lê en op so 'n manier verantwoordelik sin te maak van God se woord en wat ons leer oor die einde, hoe ons gereed kan wees vir Jesus se koms en saam met hom kan deel in die ewige lewe. Ek sien uit om saam met jou te reis die volgende 5 weke. Ewige lewe en oordeel. Vriende, hartlik welkom. Ons skriflesing kom vanoggend uit 1 Johannes hoofstuk 5 uit. En ons lees saam vanaf vers 6. Die getuienis oor Jesus Christus. Die een wat deur die water van sy doop en die bloed van sy dood na ons toe gekom het, is Jesus Christus. Nie net deur die water nie, maar deur die water en die bloed. Die Gees is die getuie daarvan en die Gees is ook die waarheid. Daar is dus 3 wat saam getuig. Die Gees, die water en die bloed. En die 3 se getuienis stem ooreen. Ons aanvaar mense se getuienis, hoeveel te meer die getuienis van God, want dit is God wat getuig en die getuienis handel oor sy seun. Wie in die seun van God glo, besit die getuienis in sy hart. Wie God nie glo nie, maak hom tot leienaar omdat hy nie die getuienis glo wat God oor sy seun gelewer het nie. En die getuienis behels dit: God het ons die ewige lewe gegee en die lewe is deur sy seun. Wie die seun het, het die lewe. Wie nie die seun van God het nie, het ook nie die lewe nie. Die doel van hierdie brief skryf ek aan julle, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die seun van God glo. So met vanoggend se boodskap wil ons van naderby bekyk, hoe kan ek dan seker wees van die ewige lewe, sodat ek nie veroordeel hoef te word en die ewige dood en straf tegemoet hoef te gaan nie, maar dat ek in Christus die ewige lewe kan hê. En hoe gebeur dit? Ek onthou dat die EJ3 evangelisasieprogram hierdie 2 vraagtekens op hulle materiaal gebruik. En hierdie 2 vraagtekens vra vir 'n mens die vraag. Nommer 1, is ek seker dat as ek vandag sou sterf, dat ek die ewige lewe sal verkry? Die tweede vraag is, op grond waarvan sal ek die ewige lewe kan verkry? Nou, hierdie vraag kan jy so lank by jouself oor nadink en deur die loop van die boodskap sal ons dit beantwoord. Wanneer ons vanoggend nadink oor die ewige lewe en oordeel, kom ons begin eers by die konsep van oordeel. Want die Bybel praat heel dikwels van oordeel in die taal van wat iemand gedoen het. Kom ons kyk. In die evangelies sien ons 'n voorbeeld daarvan in Matteus. Lees ons. En die koning sal hulle antwoord: dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringstes van hierdie broers van my gedoen het, het julle dit ook aan my gedoen. En hy sal hulle antwoord: dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringstes nie gedoen het nie, het julle dit ook nie aan my gedoen nie. En hierdie mense ontvang die ewige straf, maar die wat die wil van God gedoen het, bly ewig lewe. Julle hoor, die klem val hier op wat het jy gedoen. In ten opsigte van die briewe, lees ons in Romeine 10 vers 9, 'n Paulusbrief. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat ons elkeen kan ontvang volgens wat hy gedoen het,
tydens sy aardse lewe, of dit goed was of kwaad. Jakobus 2 sê, wat help dit dan my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so geloof 'n mens red? Julle sien dus dat 'n mens word vrygespreek nie op grond van sy geloof alleen nie, maar op grond van sy dade. In die Apokalipsis, Openbaring, lees ons, toe het ek 'n groot wit troon gesien, en die een wat daarop sit. Die aarde en die hemel het voor hom pad gegee, en daar was nie meer plek vir hulle nie. Ek het die dooies, groot en klein, voor die troon sien staan, en die boeke is oopgemaak. Daar is ook 'n ander boek oopgemaak. Dit is die boek van die lewe. Die dooies is toe geoordeel volgens wat daar in die boeke geskrywe staan oor wat hulle gedoen het. Die see het die dooies teruggegee wat daarin was, en die dood het die ryk het die dooies teruggegee wat in hulle was. En oor elkeen is geoordeel volgens wat hulle gedoen het. Weereens hoor jy die klem hier op wat 'n mens gedoen het, sou die kriteria wees vir die oordeel wat volg. Nou, ek en jy word gebore in die toestand van sonde. Ek en jy doen sonde heel dikwels in wat ons dink en wat ons doen en wat ons sê, en op grond van daardie sondige toestand leer die Bybel ons dat ons nie die ewige lewe kan beerwe nie, maar slegs die oordeel van God kan ontvang. So, alhoewel die Bybel werk met die begrip van 'n oordeel volgens dade, leer die Bybel ons ook dat geen dade wat ons doen kan ons red nie. Geen goeie dade kan genoeg wees nie, want ons word alreeds in die toestand van sonde gebore, en hierdie sonde laat ons reeds veroordeeld voor God staan. Maar dit is waar die Bybel vir my en jou dan van Jesus vertel, van dit wat hy reeds gedoen het. In die evangelies lees ons daarvan. In Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En ten opsigte van die briewe lees ons, 1 Korintiërs 15 vers 3 tot 4. Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ontvang het is dit: Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte. En in die Apokalipsis Openbaring lees ons dit. In Openbaring 1 vers 5. En van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons verlos. Deur sy bloed van ons sondes verlos. So, met 'n agneming dat ek en jy dan niks kan doen om onsself te red nie, het Jesus in ons plek namens ons met sy bloed vir ons sonde betaal en het hy deur sy opstanding die dood finaal oorwin. Maar om te deel in die ewige lewe eerder as die straf, begin dan by geloof in Jesus. In die evangelies hoor ons dit, in Johannes 6 vers 47, Voorwaar, ek sê aan jou, dat die een wat in my glo, hy het die ewige lewe. In die briewe hoor ons dit, in Romeine 10 vers 9, as jy met jou mond bely, dat Jesus die Here is, en met jou hart glo, dat God hom uit die dood uit opgewek het, sal jy gered word. Die Apokalipsis, Openbaring 20, ek het die dooies, groot en klein, voor die troon sien staan, en die boeke is oopgemaak. Daar is ook 'n ander boek oopgemaak, dit is die boek van die lewe. Die dooies is toe geoordeel volgens wat daar in die boeke staan, oor alles wat hulle gedoen het. Maar, as daar gevind is, dat iemand se naam nie in die boek van die lewe geskrywe staan nie, is hy in die vuurpoel gegooi. Jy sien, my dade en sonde hoef nie die finale sê oor my
te hê nie, want Jesus se daad eenmaal afgehandel om met sy bloed vir my sonde te betaal, gee aan my, waarborg aan my dan die ewige lewe, dat my skuld betaal is, dat my sonde vergewe is, dat my naam in die boek van die lewe opgeskryf staan. En daarom hoef die oordeel nie oor my 'n finale verdoemende sê te hê nie, maar Jesus se afgehandelde prys aan die kruis, dit sal die finale sê oor my kan hê. So as ek die sekerheid het dat ek in Jesus die ewige lewe gekry het, as ek tot ware geloofsekerheid gekom het, dan verander dit my lewe. In die evangelies lees ons in Matteus 25, dan sal die wat die wil van God gedoen het, hom vra, Here, wanneer het ons u honger gesien en u gevoed, of dors gesien, iets gegee om te drink, en wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en u gehuisves, of sonder klere en vir u klere gegee, en wanneer het ons u siek gesien of in die tronk u besoek? En die koning sal vir hulle antwoord, dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringste van hierdie broers van my gedoen het, het julle dit ook aan my gedoen. In die briewe lees ons, in Romeine 12 vers 1 tot 2, en nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferminge van God, gee julle self as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed, aanneemlik en volmaak is. In die apokalipsis van Openbaring hoor ons dit. Openbaring 22. Wie kwaad doen, moet voortgaan om kwaad te doen. Wie vuil is, moet vuil bly. Maar wie doen wat reg is, moet voortgaan om reg te doen, en wie heilig is, moet heilig bly. Want Jesus sê, ek kom gou en ek bring die loon saam met my. Jy sien, wanneer ek in Jesus Christus leef ek nou in sy koninkryk, maar ondergeskik aan sy heerskappy. Dan gaan my lewe anders lyk. Nie om my redding terugwerkend te verdien nie, maar in die taal van die katekismus uit dankbaarheid vir die redding wat ek ontvang het. Dan leef ek anders. Dan wil ek God se koninkryk sigbaar maak deur te let op die behoeftes van die geringstes. Dan wil ek op God vertrou dat hy my denke sal vernuwe sodat ek anders sal leef ten opsigte van wat ek dink, doen of sê. Dan wil ek God se eer prioritiseer in alles wat ek doen, in elke keuse, in elke verhouding, elke dag. Jy sien, hierdie klere wat ons in die kindermoment vanoggend weer van naderby beskou het, help my en jou om te verstaan dat sonde hoef nie die finale sê oor my te hê nie, want Jesus het met sy bloed vir my sonde betaal, maar ek moet met alles binne my dit glo, op hierdie boodskap reageer, dit aanneem. Dan groei ek in hierdie geloof met die sekerheid dat ek die ewige lewe sal beerwe. Terug by die vraag, as ons nou hierdie vraag moet antwoord, hoe kry ek en jy deel aan die ewige lewe? Op grond van die genade, van die verdienste van Jesus. En die eerste vraag, is jy seker wat vanoggend hier sit, wanneer jy te sterwe sou kom, of wanneer Jesus weer sou kom, is jy seker dat jy die ewige lewe sal beerwe? Jy sien, die gevaar is egter dat mense die geskenk van God se genade net wil hê, maar dit nie werklik in 'n verhouding met God belangstel nie. Ek kan nie slegs in Jesus glo om te weet dat ek eendag hemel toe gaan nie, maar ek glo in Jesus omdat hy sy lewe vir my gegee het en ek my lewe aan hom wil oorgee en ek elke dag in 'n verhouding met hom wil leef, nou en in die ewigheid, omdat hy dit vir my moontlik gemaak het deur die bloed aan die kruis. Die realiteit is dat niks wat ek en jy op aarde versamel, kan ek en jy saamneem wanneer ons sterf nie. Niks van die rykdom wat vir ons aardse sekuriteit bied, kan ek saamneem wanneer ek
eendag sterf nie. Maar as ek in Christus is, dan gee dit vir my die lewe ewig in Jesus. Nou, so gebeur dit dat kinders dikwels moeilike vrae aan hulle ouers vra. Ek onthou dat my ma vertel het dat ek vir haar gevra het, maar wat gaan ek dan in die hemel doen as 'n kind? Ek het vir haar gevra, maar kan sy nie maar net vir Jesus vra, of ek nie maar net een sak speelgoed kan saamneem nie. Ek het by myself geredeneer, as ek net so een sak, swart sak, vol speelgoed kan maak, dan is ek mos alright, dan is ek okay. En het ek vir my ma gevra, maar kan sy nie maar net vra, net een sak speelgoed, kan ek dit nie maar net saamneem nie. Maar vriende, die realiteit is, nie eers 'n sak speelgoed kan ek en jy saamneem wanneer ons te sterwe kom nie. Ek en jy kan net in Christus sterf of buite hom sterf. Maar wanneer ek in hom sterf, dan gee dit vir my die lewe ewig saam met Christus. Nog so 'n moeilike vraag wat ek onthou 'n predikant vertel het wat sy seun vir hom gevra het, is dat wat gaan 'n mens dan in die ewigheid en die ewige lewe doen as die lewe dan ewig is, nooit ophou nie. En die pa het gesê, maar my kind, ons gaan die ewigheid gebruik om al meer, al beter, al dieper te leer ken wie is Christus en hom te loof en te prys. Jy sien, dit is die troos van die ewige lewe, om in die teenwoordigheid van Christus te wees. Daaroor skryf Paulus in 1 Tessalonisense 4 vers 17 tot 18, so sal julle vir altyd by hom wees. Troos mekaar met hierdie woorde. Dit is ons troos, dat ek vir ewig, wanneer ek waarlik gered is, wanneer ek waarlik weergebore is, dat ek in Christus Jesus sal wees. So, vanoggend wil ek vir jou vra, wat gaan jou nalatenskap vir jou kinders wees? Gaan jy vir hulle 'n suksesvolle boerdery nalat? Finansiële sekuriteit, goeie skoolopleiding, toegang tot die beste sportgeleenthede? Of gaan jy ook jou geloof vir hulle nalat? Gaan jy jouself beywer om nie slegs vir hulle loopbaan, skoolopleiding of sportgewys die beste geleenthede te bied nie, maar gaan jy vir hulle begelei tot 'n ware en volle oorgawe aan Jesus Christus, hulle getroue verlosser, want dit sal die grootste nalatenskap wees wat jy kan maak. Vriende, ek en jy hoor vanoggend dat die ewige lewe, soos Eja 3 ons leer, is inderdaad 'n gratis geskenk. Ek en jy kan nie daarvoor werk nie. Ons kan dit nie verdien nie, maar deur Jesus, deur ons geloof in hom te plaas, kan ek en jy dit ontvang. Jesus het sy alles vir my en jou gegee. My vraag nou van my en jou, ons alles om hom te volg. En my vraag aan jou is jy gereed om Jesus, ons getroue verlosser, te ontmoet en die ewigheid saam met hom te spandeer? Het jou lewe, jou hart aan Jesus oorgegee? Amen.